Dames en here, seuns en dogters, welkom terug by Wiskunde in Woede. Hierdie is episode 32. Ons praat oor gedeeltes van 1. Hoe skryf en praat ons oor gedeeltes van 1? En hierdie episode spesifiek gaan hoe skakel ons tussen breuke skryf en gemengde getalle skryf. Hoe skakel ons tussen daai twee? Maar voordat ek verder gaan, net weer vir julle sê, daar's 'n rede waarom ek hierdie driehoek die heeltyd hier onder in die skerm vir julle hou, reg deur hierdie episodes. As jy nie weet waar hierdie driehoek vandaan kom nie, gaan terug, volg hierdie episodes in volgorde. Mense, asseblief, ek vra julle nie om te subscribe nie. Ek vra julle nie om T-shirts met slogans op te koop nie. Ek vra julle nie om donasies te maak nie. Waarvoor ek julle vra, is julle tyd en om julle self te help. Begin by episode 1. Volg hierdie episodes een op 'n slag. Moenie in die middel probeer inspring en iets probeer verstaan nie. As jy nie weet waar hierdie driehoek vandaan kom nie, gaan jy nie weet waarvan ek nou praat nie. Reg, vir die wat wel saam met my deur die episodes beweeg het. Kom ons gaan kyk 'n bietjie na skakel tussen breuke en gemengde getalle. Reg. Hierso het ons 'n onegte breuk. En ons kan sien dat 2 netjies in 18 in gaan gaan. Reg? Maar kyk nou wat ons doen. Kyk nou hierdie langdeling en weer 'n keer gaan terug na die vorige episodes waar ek gepraat het oor langdeling. En dan sal jy nou sien 2 gaan netjies in 18 in en daar bly niks oor nie. Dan kry jy nou jou resultaat en dit is 'n heel getal. So hoe skakel ons? Wel, dis hoe jy van 'n onegte breuk afskakel na 'n heel getal toe. En dit is nou spesifiek wanneer jou onegte breuk netjies in jou produk indeel. Wanneer jou opteller netjies in jou produk ingaan. Reg? So kom ons gaan kyk hoe doen ons dit nou ander kant toe. Hoe werk ons met 'n heel getal en gaan skryf dit as 'n onegte breuk. Reg. Kyk wat het ek hierso gedoen. In hierdie situasie is daar gevra, gaan skryf 9 as 'n onegte breuk van 2. Daar is gevra, gaan skryf 9 as 'n onegte breuk van 3. Gaan skryf 9 as 'n onegte breuk van 4. En al wat jy gaan doen is jy vat jou heelgetal gedeelte en jy maal dit met hoeveel hulle vir jou sê. Jy vat jou produk en jy gaan skryf jou produk op jou opteller. Weer 'n keer, verwys terug na hierdie driehoek toe. Hierso dieselfde, hierso dieselfde en nou kan jy sien 9 is gelyk aan 18 oor 2 is gelyk aan 27 oor 3 is gelyk aan 36 oor 4. Daar sy. Al hierdie goed is in balans met mekaar. Weer 'n keer, as jy nie weet wat ek bedoel met balans van mekaar nie, dis gaan terug. Gaan terug na episode 1 toe. Reg. Hier, nou weet ons hoe om 'n heelgetal as 'n onegte breuk te gaan skryf. En julle gaan sien wanneer ons praat van gemengde getalle. Daar het ons nou 'n gemengde getal. Reg? Ons het ons onegte breuk gevat en ons het weer 'n keer daai langdeling ding gaan doen, maar ons het gesien daar bly iets oor. Daar is 'n res. Daar is 'n res. Nou moet jy daai res vat en jy moet dit bo-op jou opteller gaan skryf. So, 17 oor 2 is in balans met 8 en 1 van 2. Reg? Daar is hy. Nou kom ons kyk nou hoe doen ons dit in die ander rigting. Hierdie is my heelgetal gedeelte. Hierdie is nou natuurlik 'n gemengde getal, reg? Ek vat my heelgetal gedeelte en ek gaan werk uit wat daai heelgetal gedeelte sal wees as 'n breuk en dan gaan skryf ek dit as 'n onegte breuk. En dan voeg ek net hierdie breukgedeelte van my gemengde getal by dit. Waar is hy? En dan kry jy jou onegte breuk. Weer 'n keer, ek verwys julle terug na die vorige episodes toe. As jy nie weet wat besig is om hier te gebeur nie, moet julle teruggaan en daai gaan kyk. Dan is daar nog net een ding wat ek vir julle wil uitwys. As jy 'n egte breuk het, kan jy nie daai egte breuk as 'n gemengde getal skryf nie. Wel, jy kan, maar dis 'n bietjie onnodig, want kyk 'n bietjie. Jou egte breuk is 'n gedeelte van 1. Dit is 'n egte breuk juis omdat dit net 'n gedeelte van 1 is. Met ander woorde, jou heelgetal is eintlik 0. Jou heelgetal gedeelte van jou gemengde getal is 0. So wat jy eintlik probeer doen, is jy probeer 0 by 1/2 tel en dit gee vir jou in elk geval net 1/2. So, dis hoekom jy nooit gevra word om 'n egte breuk as 'n gemengde getal te gaan probeer skryf. Reg. Hierdie was dan Wiskunde in Woede, episode 32. Ek hoop julle het iets geleer. Ek sien julle in die volgende episode. Totsiens.